En die verleiding van die rykdom en die begeerlikhede in verband met ander dinge kom in en verstik die woord en dit word onvrugbaar. Die sorges, ons bekommernisse, ons worries kom en verstik die woord. Geliefde van Jesus, as ek na hierdie kyk, dan sê Jesus vir my, ek en jy het beperkte hoeveelheid vermoëns van dinge waarop ons kan fokus. Ons het beperkte vermoëns van dit wat ons kan na kyk en dit wat ons kan hanteer in ons lewens, veral in ons siel, in ons denke, in ons emosies en in ons harte. Daar's net soveel. En Jesus wil vir my en jou op 'n plek kry waar ons ons hart, ons hierdie grond van ons hart voorberei, waar ons van hierdie goed ontslae raak wat besig is om te beklei vir die voedingsstof van God se woord.